Goeiedag en baie welkom by die oordeenking. Ek sien uit om hierdie week weer saam met jou te kuier. Nou, gister was Moedersdag en ek hoop regtig jy het jou moeder of as jy moeder is, is lekker bederf en jullie die dag saam as gesin of familie geniet en dat sommer net 'n dag is wat allemaal speciaal gevoel het. Nou, hierdie week gaan ons bietjie stilstaan by tekste oor moeders en die belangrikheid van moeders en as jou moeder nou nie meer is nie of jy is 'n moeder of jy is nie 'n moeder nie, moenie bekommerd wees dat hierdie week niks vir jou gaan beteken nie. Daar's baie skrifte wat net kyk oor hoe kerk ook die moeder is van vir ons en vir ons hier op aarde. So bly by ons hierdie week. Nou vir oggend se skrif, vandag se skrif kom uit Spreuke 31. Wie sal 'n deegsame vrou vind? Want haar waarde is ver bo korale. Die hart van haar man vertrou op haar en aan wins sal het hom nie ontbreek nie. Sy doen aan hom goed en nie kwaad nie, al die dae van haar lewe. So hierdie teks verduidelik vir ons, joh, maar 'n vrou is so waardevol en 'n moeder is so waardevol en interessant in Afrika, die ouens wat besig is om met besighede ontwikkeling te doen in die hele Afrika, maar nie net dink Suid-Afrika nie, in Afrika in, bemagtig meer vrouens in die posisies daar, want hulle sê dis die vrouens wat die ekonomie aan die gang hou. Hulle doen die werk, hulle is mense wat regtig sterk staan en na wie die gemeenskap opkyk. Selfs in die vroeë kerk het vrouens baie keer die kerke bestuur en hanteer en vrouens was aan bewind van die kerke. Nou wie sal mense, watter vrou en watter dame of watter persoon is daar in jou lewe wat vir jou so waardevol is soos korale? Vir wie jy miskien vandag net moet sê, het jy beteken baie vir my en om jou in my lewe te hê, is vir my 'n wins en geld kan dit nie koop, dis meer waardevol as korale. En miskien moet jy die Here vandag net dank daarvoor vir hierdie persoon of persone in jou lewe. Miskien moet jy vandag net met 'n SMS of 'n kort boodskap of 'n e-pos net vir iemand jou waardering wys en dit wat hulle in jou lewe gedoen het en God dank daarvoor. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir vrouens, vir ma's, moeders, susters, kollegas, vriendinne wat in ons lewens is wat vir ons waardevol is, wat soveel vir ons beteken en ons lewe vir ons sin gee. Here, ek wil bid en ek wil vir u sê dankie dat u hulle in ons lewe ingebring het en help ons om ons waardering aan hulle te wys en vir hulle op 'n manier dankie te sê, maar u kry al die lof en u kry al die eer. En ek wil bid dat ons waardering elke dag teenoor hierdie persone uitspreek en nie net wag vir 'n dag soos Moedersdag of een of ander spesiale dag nie. Here, U is groot en U is almagtig en U het al hierdie persone in ons lewens ingesit en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Geniet die dag en gaan bewys jou waardering aan die persoon wat 'n verskil in jou lewe gemaak het. Ons gesels môre weer. Totsiens.